Stick to the plan. Benna, een van ons coaching vriende op die karnivoor dieet, is 14 kg af. So trots op hom. Hy sê die pyn is weg in sy hande en in sy gewrigte. Hy stap elke dag 2 km en dan nog 5500 tree. Hy voel beter, sy lewenslus is fantasties en hy is 66 jaar oud. Hy is 'n predikant. Ek het verskeie predikante vriende wat coaching by my doen en ek het soveel respek vir hulle omdat hulle hulle gesondheid uitsorteer. Predikers wat se liggame nie in lyn is met dit wat hulle preek nie, staan in my opinie nie 'n goeie kans om 'n impak te hê op myself nie. Praat namens myself. Hoekom? Because walk the talk. Nou, ek gaan met Benna praat. Dit is die 7de Januarie, dis nou volgende Woensdag, 12:30, live op Facebook en live op TikTok. Sien jou daar. Jy wil dit nie misloop nie. Jy kan met Benna ook praat. Hy gaan by Mindset 36, ag ekskuus tog, 37 wees. Dis nou Donderdag wat kom, 6 uur die aand. Ek sien so uit om sy getuienis daar te hoor. Benna, baie dankie vir jou vriendskap en jou ondersteuning. En WhatsApp my, Karnivoor Keto Word Coaching. Dit werk. Mindset is baie, baie belangrik. En ons gaan oor hierdie goed praat, ook op daardie live.